dankie dat ons kan weet dat U vandag nog wonders doen. Vader, U is en bly dieselfde gister, vandag, tot in alle ewigheid. Vader, ons weet, U weet, is mense wat vanoggend hier sit, wat wonders nodig het, wat deurbrake nodig het. En ek bid dat U vanoggend deurbraak sal bring vir mense. Dat U vanoggend genesing sal bring. Dat U vanoggend vrymaking sal bring. Dat U vanoggend heling sal bring in mense se emosies. En ek bid Here dat U vanoggend ons denke sal kom transformeer. En ek bid dat hierdie woord vanoggend tot ons harte sal spreek. Dat dit so saad sal wees wat op vrugbare grond val. Vader, dat ons redenasies nie ons harte sal verhard nie. Maar Here, dat ons vanoggend met sagmoedigheid die ingeplante saad van die woord sal ontvang. Wat in staat is om ons siele te red, om verandering te bring. En ek dank U dat U dit vanoggend kom doen. In Jesus naam. In Jesus naam bid ek dit. Ons prys U daarvoor. Amen. Amen. Ek kan my sitplekke neem. Ons het die afgelope weke gepraat oor vergifnis, wonde, innerlike genesing en ek wil vanoggend regtig net 'n woord nog daarby kom byvoeg, 'n paar goed, 'n paar gedagtes daar byvoeg. Die geesteswêreld of die geestesrelm is geweldig sensitief vir onvergifnis en vir eenheid. En vergifnis is 'n kernsleutel. En ek besef net, het is interessant, hierdie week het 'n paar mense se paadjie gekruis, met mense gesit en hoeveel van hulle het vir my die vraag gevra, hoe weet ek as ek het iemand vergewe? Ja, dis 'n goeie vraag. En mense het interessante goed gedeel. Maar ek het net een ding besef. En ek dink ons het baie keer in kerke, in ons boodskappe, in preke, het ons vergifnis, ek hoop ek sê het reg, afgewater. Ons het dit amper net hierdie pincode gemaak, hierdie formuletjie wat as ons praat dit, ons sê dit, en weet wat, en dan gaan daar iets magical gebeur, amper magies gebeur, en weet wat, en dan verander dit. Ek het die dinge wat ek teen jou gehou het, ek het dit nou vergewe, ek het dit vrygespreek, ek het dit laat gaan, en dan hoop ons dat iets gaan gebeur en dit verander. En ja, dit het baie keer 'n groot impak, want ons sal klare stap in die rigting van die opdrag wat die Here vir ons gegee het. Want hy het gesê, dis deel van sy opdrag. Hy het gesê, vergewe mekaar. Hy het ons geleer in sy gebed, wat hy ons geleer het, die Onse Vader. Vergewe ons, soos ons skuldenaars vergewe het. So dis 'n geweldige groot sleutel, en dit speel 'n geweldige rol, regdeur ons wandel in die Here. Maar ek bid vanoggend, van hierdie goed wat ek met u deel, daar is nooit genoeg tyd om alles in diepte te deel nie. En ek vertrou en ek bid regtig dat die Heilige Gees die naprediker sal wees van hierdie woord. En dat u regtig sal tyd gaan spandeer en na die skrif gaan kyk en lees weer hierdie gedeeltes wat ek vanoggend met u gaan deel. Bepeins dit, gaan kyk regtig daarna. Maar weet wat, wanneer
toe die Here ons vergewe het, met sy vergifnis wat ons vrygespreek is, het daar iets geweldigs gebeur in ons lewens. En ek bid dat ons sal verstaan en begrip en dat die Here vir ons openbaring sal gee met dit wat met ons gebeure het. Dat ek en jy regtig sal besef die belangrikheid van die vergifnis. Die impak wat vergifnis het, nie net in ons lewens nie, maar wanneer ek iemand anders ter vergewe ook, die impak wat dit kan hê in ander mense se lewens ook. Ek wil net in die begin sê, en ek gaan 'n bietjie hier en daar na verwys. Dat is nie die hoofding wat ek wil praat vanoggend nie. Wat ons wel moet verstaan as dit kom by vergifnis. Vergifnis, wanneer ek iemand vergewe, beteken dit nie dat daar outomatiese rekonsiliasie is in die verhouding tussen ek en daai persoon wat ek vergewe het. Die feit dat ek dalk vir Etienne vergewe het, want Etienne het my iets ons het gedoen en hy het my te nagekom en ek het hom vergewe, beteken dit nie outomaties dat die verhouding herstel is nie. Baie keer daar's 'n pad wat voorlê vir die rekonsiliasie in verhoudings wat moet herstel en ek gaan nou weer daar aanraak, maar ek wil dit net neersit. En baie keer as ons mense vergewe het, dan werk ons ou mensdom is baie gevoelsgebaseerd. Die Here het ons emosionele wesens gemaak. En mense, jy het nie, vergifnis is nie daarom dat jy so voel nie. Daar gaan 'n gevoel kom. Maar ek moet dit nie hoofsaaklik baseer op wat ek voel en beleef. En ek glo dit sal sin maak as ek verder gaan. Maar ek wil net hierdie sinnetjie weer onder julle aandag bring, ons het dit al opgehad. En dit is, dankie Gunther, eerste enetjie. What you do is an expression of who you are. Wil dit weer sê, what you do is an expression of who you are. Wat jy doen is 'n uitdrukking van wie jy is. En die vraag bly, wie is jy? En as jy vanoggend getuig en gesê, ja, maar ek is 'n kind van die Here. Wat jy dan doen, is 'n uitdrukking van wie jy is. 'n Uitdrukking van jou identiteit. It's an expression, what you do is an expression of who you are. It's an expression of your identity in Christ. Nou, van hierdie gedeeltes en skrifgedeeltes wat ek met die deel vanoggend, is bekende skrifgedeeltes. Ons het dit al soveel keer gelees, gehoor, preke daaroor gehoor, maar ek wil hê jy moet vanoggend regtig in diepte daarna kyk. En die eerste gedeelte is 2 Korintiërs 5 vanaf vers 17. Wat Paulus skryf, hy sê, daarom as iemand in Christus is, en maak dit persoonlik, sit jou eie naam daaraan. Daarom as Laurens in Christus is, sy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Die sleutel van daai nuutmaking was vergifnis. Jy kan 'n nuwe skepping vanoggend, jy is 'n nuwe skepping as gevolg van vergifnis, vryspraak van die Here. Hy sê, en dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus en ons die bediening van versoening gegee het. Hy het ons versoen met hom, en weet wat, elke een van ons, baie keer dan wonder ons, wat is my roeping, wat is my bediening? Wel, weet wat, dit is eenvoudig, die hoofbediening is, hy het jou die bediening van versoening gegee, nie van veroordeling nie. Hy het nie vir my en vir jou 'n bediening van kritiek gegee nie. Hy het jou nie 'n bediening gegee van foute vind en te soek met iemand anderster nie.
Dis nou nie deel van die boodskap nie. Mense in die gawes van die Gees, 1 Korintiërs 12, 1 Korintiërs 14 moet hy praat oor die gawes van die Gees. Ek dink een van die goed wat ons die meeste nodig het, die gawe vandag, is die Gees, die gawe van onderskeiding. Maar mense, die gawe van onderskeiding is nie die gift of suspicion nie. En ons verwar die suspicion met die gift van onderskeiding. Wat suspicion in Afrikaans? Agterdog, dankie. My woordeboek is altyd Dis nie die gawe van agterdog nie. Ons het 'n gawe nodig van werklike onderskeiding, wat die Here vir ons kom wys, dat ek moet onderskei. Is die vyand nie besig? Wat is in die gang? Maar hy het vir my en jou die bediening van versoening gegee, naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Mense besef net die geweldige implikasie en verantwoordelikheid van daai woord wat die Here vir ons gegee het. Hy het die wêreld met homself versoen. Hoe gaan die wêreld dit weet, as ek en jy nie daai woord met hulle gaan deel nie? En mense, wanneer dit kom by die woord te deel met hulle, what you do is an expression of who you are. Jy sien mense, dit gaan nie net oor die woord te praat nie, dit gaan daaroor dat ek en jy die woord moet uitleef. Is ek en jy 'n demonstrasie van wie ons is in Christus? Are you an expression of who you are in Christ? Hy sê ons tree dan op as gesande om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Jy sien, as hy sê ons tree op as gesande, hy sê eintlik ons is ambassadeurs van die koninkryk. Yes, in hierdie laaste tyd, ons hoor baie oor ambassadeurskap. Maar mense, ek is 'n gesant, ek is 'n verteenwoordiger van God se koninkryk hier op aarde. Hy sê dis asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen, want hy het hom, Jesus Christus, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in Christus, in hom. Met ander woorde, ek sien geregtigheid van God in Christus. Die Engels praat van, hy sê, I am in right standing with him. Sy vergifnis en vryspraak, mense, die impak wat dit het in my en jou lewe, dit het my geposisioneer op 'n ander plek as wat ek was. Ek is geposisioneer, I'm in right standing with him, en ek is nou sy gesant. Hy het aan my gegee die bediening van versoening, om mense met Christus te versoen, maar ook om met mekaar te versoen. En nou dat hy my anders geposisioneer het, my op 'n ander plek laat staan het, 'n ander stand gegee het, hoe moet my lewe lyk, nou dat hy my anders geposisioneer het? En mense, deurdat hy my vergewe het, nou, ek gaan nie alles herhaal, gaan luister na van die vorige boodskap wat gepraat is. Mense, omdat hy my vergewe het, en omdat ek ander vergewe, is ek nie meer 'n slagoffer nie.
Sê vir iemand langs jou, jy is nie 'n slagoffer nie. Wat's nie 'n slagoffer nie? Jy is nie meer 'n victim nie. Weereens, vergifnis is die sleutel. Want solank as wat jy loop met onvergifnis in jou hart, solank as wat jy loop met bitterheid in jou hart, solank as wat jy wandel met goeders wat jy teen iemand anders hou, solank as wat jy loop met hierdie opgekropte gevoelens en woede in jou business teen iemand anders is jy eintlik, leef jy soos 'n slagoffer en 'n victim. Nou gaan nou weer net vinnig terugkom daarna toe. Dink dalk, hoeveel keer moet ons nog hoor oor hierdie ding van vergifnis? Totdat ons daarin behoorlik wandel. Vergifnis is nie 'n event nie. Dis 'n leefwyse, mense. Paulus kom in Galasiërs 2 vers 20, dan sê hy, ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, die nuwe vertaling sê, die lewe wat ek nog hier lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself van my oorgegee het. Hy sê ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. So hy leef in my, deur my. Iemand het mooi hierdie woorde gestel. Sê, dying to self is not the death of who you are. It is the death of who you were never meant to be. It is the sacred shedding of every false identity, every mask, every counterfeit version of that life, sin and pain that led you to graft, and pain led you to graft onto your soul. In Christ, you are not erased, you are revealed. So om te sterf in Christus, dying to self is not the death of who you are. It's the death of who you were never meant to be. As jy loop met bitterheid, as jy loop met kwaad, as jy loop met al hierdie goed, you were never meant to be that. So ek gesê het, pyn, seer, wonde, bitterheid, wrokke, woede. Dit maak ons blind, dat ons nie kan reg sien nie. Jy sien, dit maak dat ons kyk deur 'n filter en ons word nou krities. Ons kritiseer mense. Ons soek fout by mense. Mense, as jy vir dinge soek wat mense verkeerd doen, wat gaan jy sien? Wat hulle verkeerd doen. Gaan jy sien wat hulle reg doen? Nee. Want jou fokus is om te soek vir dit wat mense verkeerd doen. Dit maak dat ons ander oordeel. Dit maak dat ons mense aankla. Dit maak dat ek op 'n plek wandel van selfregverdiging en ek sal ewig besig om myself te regverdig, justifying myself. Ek het dit al gesê, solank as wat jy jouself regverdig, gaan jou lewe nie verander nie. As long as you justify yourself, you close the door to change in your life. Mense, jy gaan nie vergewe solank as wat jy selfregverdigend is nie.
En solank as wat jy dit doen, bly jy 'n gevangene. Jy bly 'n slagoffer. Mense, jy kyk verkeerd. Jy sien nie reg nie. Julle weet, ek het nou die oogoperasie gehad. Nou, ek kan nie sien, nog nie sien uit my linker oog. Gas het die operasie gehad 2 weke voor my. Hy het na 'n week sê hy kan perfek sien, hy lees sonder 'n bril. Maar my oog. Die dokter sê nee, ek val onder die 5% wat 'n steek moes gekry het. En weet wat, nou 5 weke, meer as 5, 4,5 weke. Dinsdag sien ek my dokter. Dan bid ek, hy gaan die steek uithaal. En weet wat sê hulle, as die steek uitkom, gaan die kornea terugtrek na die plek wat hy moet wees. Dan gaan ek weer sien, reg sien. Maar vir 4,5 weke het ek 'n steek wat daar sit, wat deur die oog irriteer en frustreer. As ek my oog toemaak, ek sien nie sit mense. Ek sien Arnold sit daar. Ek kan sien daar so 'n bietjie grys hare, ek kan die uitlyn sien, maar ek kan nie detail sien nie. Ek moet die ander oog kyk om detail te sien. Maar nou wil die ander oog ook nie meer reg sien nie, want hierdie oog het ook nou moeg geword. En weet wat, dit bring frustrasie, dit bring stres in jou lewe, en jy kan nie reg sien nie. En weet wat, ek en jy loop met steke in ons vlees, ons loop met steke in ons emosies, want daar het goed gebeur, en jy sit met 'n steek, en dit trek jou perspektief skeef. En ek en jy, ons sien nie reg nie. Hoekom deel ek hierdie goeters? Wat het dit te doen met vergifnis? Want jy sien, die impak van vergifnis in ons lewe, toe die Here ons vergewe, het hy ons oorgeposisioneer, sodat ek gesê het, en daar's iets wat binne in my en jou gebeur. Daar's 'n transformasie wat moet plaasvind in my en jou. Jy sien, nou dat ek oorgeposisioneer is, nou dat ek vergewe is, nou dat ek vrygespreek is, nou dat ek 'n nuwe skepping in Christus is, wat is dit wat die Here wil hê ek moet doen? Hoe moet ek optree? Wat moet nou volgende gebeur? Wat is die groei wat met jou en my moet verander? In Petrus 4 vers 2, maar eintlik gaan lees vers 1 en 2. Maar wat Petrus daarso sê, hy sê die oorige tyd, vers 2, in die vlees. Hy sê vir die res, die nuwe vertaling sê, vir die res van my aardse bestaan, nie meer volgens die begeerlikhede van mense te leef nie, maar volgens die wil van God. So jy sien, nou dat ek getransformeer is, hy het my oorposisioneer, dat ek nou volgens die wil van God sal leef. Wat is sy wil vir my en jou? Vra ek en jy nog, Here, wat is regtig u wil? Ondersoek ons, wat is sy wil? Wat verwag hy van my en jou? Hoe moet ek en jy leef? Wat is dit wat hy wil hê ek en jy moet doen? Paulus sê, 2 Korintiërs 5, dan praat hy van, en gaan lees weer die gedeelte saam, tyd is paar, kan ek nie als lees nie, maar Paulus staan daar, en hy praat op 'n stadium, in, dink is vers 14, 15, dan sê hy, die liefde dring ons. Dit wat ek en jy doen, is dit sy liefde wat my en jou dring, is dit sy liefde wat jou en my dryf om te doen wat ons doen? En weer eens wil ek sê, onthou dit gaan nie oor 'n gevoel nie. Liefde is nie 'n gevoel nie. Ja, daar is emosie betrokke by liefde. Maar 1 Korintiërs 13 gaan dit nie oor gevoel nie.
Dit gaan oor 'n wilsbesluit, dit gaan oor jou denke. En onthou wat sê hy in Korintiërs 13, vanaf vers 4, hy sê die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie, is nie bly oor ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Hoe weet ek het iemand vergewe? Is daar liefde in my hart? Want ek hou nie boek van die kwaad nie. Mense, nou, hier kom 'n kernbeginsel wat ek met u wil deel. Omdat hy my nou vergewe het, vrygespreek het, ek 'n nuwe skepping is, ek wil nou leef volgens die wil van God, liefde gaan my dring en dryf, ek wil in liefde wandel. Nou dat ek die geregtigheid van God is, wat wil hy moet ek doen? Twee Korintiërs 5 vers 16. Gaan lees die vorige verse ook. Dit is baie interessant. Dit is goed om dit ook te lees, maar net om tyd te spaar. Vers 16 sê, ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie, al het ons ook Christus na die vlees geken. Nou ken ons hom tog nie meer so nie. Ek wil dit uit 'n paar vertalings lees. Die Amplified sê, consequently, from now on, we estimate and regard no one from a purely human point of view, in terms of natural standards of value. No, even though we once did estimate Christ from a human point of view and as a man, yet now we have such knowledge of him that we know him no longer in terms of the flesh. Hoor wat sê die boodskapvertaling, hy sê, of parafrase, en hy stel dit so mooi hier, hy sê, nou dat ek op 'n nuwe manier lewe. Now what you do is an expression of who you are. Hy sê nou dat ek op 'n nuwe manier leef, dink ek ook op 'n nuwe manier oor ander mense en oor Christus. Vroeër, toe ek nie 'n Christen was nie, het ek heeltemal verkeerd oor Christus gedink. Toe het ek glad nie in hom geglo nie, maar nou dink ek op die regte manier oor hom. Nou dat ek op 'n nuwe manier leef, dink ek ook op 'n nuwe manier oor ander mense en oor Christus. Ons het op 'n stadium anders gedink oor Christus. Maar nou dat ek gered is, dink ek anders oor hom. Nou dat hy opgestaan het uit die dode ook, ek dink anders oor hom. As ek vandag dink aan Christus, jy moet my vertel, wat dink jy van Christus vandag? Wat is jou prentjie? As jy iemand vir hy dit moet vra, dan dink ek dadelik, hy sit in die regterhand van God die Vader. Hy leef, hy het opgestaan. En weet wat, hy sit in die regterhand van die Vader, en hy tree in vir jou en vir my. Ons dink anders. Hy sê, maar ons oordeel nie mekaar nou volgens die vlees meer nie. Jy sien, nou dat ek hierdie geregtigheid stand het, nou dat ek is wie hy is, wil die Here, ek wil jou uitdaag vanoggend, dat ek en jy 'n ander perspektief sal kry. Jy sien, vergifnis haal die steek uit jou oog uit. As hy steek uit my oog uit is, ek sê julle volgende week vertel, as hy uit is, gaan ek anders sien. As ek dan kyk na Arnold, volgende week, as ek jou sien na Dinsdag, gaan ek vir Arnold sien. Ek gaan details sien van hom, wat ek nie nou sien nie.
En jy sien die Here sê, wanneer ek iemand vergewe, daar's iets wat gebeur binne in my en jou, dat ek hom en ander mense anders sal begin sien. Jy sien ons in die bediening van versoening, ek kan nie ander mense verander nie. Ek kan myself verander. Vergifnis is 'n sleutel dat daar transformasie in jou binneste plaasvind. Want jy sien, vergifnis is wat die steek uithaal. Vergifnis is wat die pyn, die wonde, die bitterheid uit jou lewe uithaal. En dit verander jou, en omdat jy verander, kan jy nou anders na ander mense kyk. En omdat jy mense anders sien, omdat jy mense anders na mense kyk, kan jy nou iets anders in hulle sien. Nou nie meer met 'n kritiese oog nie. Ek kyk nie meer met oordeel nie. Ek kyk nie om fout te soek nie. Ek kyk nou na iemand anderster deur die oë van Jesus. Ek ken hulle nie meer na die vlees nie. Hy het gesterf vir almal. Hoe sien Jesus vir die verlorene? Jou pa, ja ek weet jou pa het jou dalk seer gemaak. Jy sit met pa wonde. Dalk het hy was die afwesige pa. Dis goed wat ons gehanteer nou in die manneweeskursus, in die kweskursus. Jy het dalk baie seer gekry, allerhande goed het daar gebeur. En jy het na jou pa gekyk met 'n sekere perspektief. Maar nou dat jy hom vergewe, kan jy na hom kyk met 'n ander perspektief, 'n ander oog. Ek soek nie meer die fout by hom nie. Ek gaan nou na my pa begin kyk en sien, maar wat was die goeie in my pa? Wat was die beeld wat Jesus gesien het van my pa? Wat is die beeld wat Jesus sien van 'n Julius? Wat is die beeld wat Jesus sien van 'n Cyril? Wat is die beeld wat Jesus sien van die persoon wat jou verneek het in besigheid en jou te nagekom het? Ons oordeel nie meer volgens die vlees nie. Want jy sien, dit wat ek in my hart koester, dit wat ek in my gedagtes bære, gaan beïnvloed hoe ek oor daai persoon bid. Jesus sê vir ons Matteus 5 vers 44, hy sê, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Nie emosies nie. 1 Korintiërs 13 liefde. Agape liefde. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. En bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Vergifnis is die sleutel. Jy is oorgeposisioneer, mense. Wandel in daai vergifnis, sien deur Jesus se oë. Jy gaan nie deur sy oë kan sien solank as wat daar nie vergifnis is nie. Want jy kan op 'n plek staan wat jy sê, maar ek is totaal onskuldig. Nou mense, as dit kom by verhoudings, huwelike met jou kinders en familie en vriende, baie keer, jy is nie totaal onskuldig nie. Somewhere het jy ergens 'n bydrae gelewer. Maar jy kan nog op die plek wees wat jy totaal onskuldig is. Jy's te nagekom en jy's heeltemal onskuldig. Ek wil vir jou sê vandag, jy's die ideale kandidaat. Jy's die ideale persoon om vergifnis te gee. Want soos Christus sonder sonde was, het hy sonde geword, sodat ek kan word geregtigheid van God in Christus. Ek sê nie, jy moet nou die sonde word nie, jy kan nie daai offer bring nie, maar weet jy wat, jy kan die fasiliteerder wees van deurbraak in iemand anders se lewe. Hoekom? Because ek is sonder sonde, maar ek is bereid om daai ding te vat op my, ek vergewe jou. Nie omdat ek so voel nie, want dis wie ek is, as kind van God. Ek tree op soos hy, dis sy wil, dis deel van wat hy sê, ek moet doen. Ek doen dit, omdat ek vrygespreek is.
Nie omdat ek 'n victim is nie. Ek is nie 'n slagoffer nie. Ek is vrygespreek. En omdat ek vergewe is, omdat ek vrygespreek is, kan ek nou jou vryspreek en jou vergewe. En jy sien, ek word 'n bedienaar, 'n versoener, wat kan help om versoening te bring. Ek kan mense beïnvloed deur my optrede en wat ek sê. Hy sê, ek seën hulle. Mense in huweliksverhoudings. Ja, ek weet. Mans, ons maak droog. Ons vat mis. Maar as jy besig om versoening, as jy besig met die bediening van versoening, as jy elke keer jou man kritiseer, elke keer sy foute vir hom uitwys. Baie keer mans het al begin verander, maar die vrou, die kwaad in jou, die steek wat jy het, maak dat jy nie die verandering sien nie. Maar omdat jy nou in Christus, ek oordeel nie volgens die vlees nie, wil jy nie begin om te kyk en te soek, Here, wat is dit wat een my man gedeponeer het, dat ek dit kan uitlig? Jy sien, dit is maklik om die foute te sien en dit uit te lig. Maar nee, kyk met 'n ander perspektief. Haal die steek uit, sodat jy kan reg sien en begin vir jou man te sê, hoorie, dankie vir wie jy is daar. Dankie vir dit. En is andersom ook. Manne, is maklik om jou vrou te kritiseer en sê te sê, maar wil jy nie haar sien deur die oë van Jesus? Ons ken nie mekaar na die vlees nie. Ek ken haar, want hy het haar vergewe, vir hom vergewe. Romeine 12:14, ek is amper klaar. Seën die wat julle vervolg. Seën en moenie vervloek nie. Weet jy wat gebeur, mense? Jy het nie vergewe as jy bid teen daai ou. Hy het gesê bid vir die persoon, nie teen hulle nie. Nou is ons besig. Ja, ek bestraf daai ou. En waarmee is jy besig? Hy het gesê seën die persoon. Seën jou vyand. Wat beteken seën? Mag jy jou knie buig voor God, sê die Hebreërs, beteken dit. Mag jy gelukkig wees en voorspoedig wees in wat jy doen. Mag jy jou knie buig voor God. Seën hom. It's the goodness of God that leads people to repentance, sê Romeine 2. Hy sê vervloek nie, wees eengesind onder mekaar, moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige, moenie eie wys wees nie. Elke keer wat ek myself regverdig, is ek nie besig met om eie wys te wees nie. Hy sê vergeld niemand kwaad vir kwaad nie, bedink wat goed is vir alle mense. En hy sê vers 18, as dit moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Partykeer gaan jy nie in vrede met iemand kan leef. Partykeer gaan daai verhouding nie reconcilieer nie. It takes two to tango. Maar ek gaan alles in my vermoë probeer doen om dit te beïnvloed. Hy sê moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn. Want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Die Here sal vergeld, en hy het nie jou voorstelle nodig nie. Hy het nie my voorstelle nodig nie. Here, stuur 'n engel met 'n groot klip. Here, laat daai padkou bus dalk net die stopstraat mis. Hy het nie jou voorstelle nodig nie. Los vir die Here. Maar sien en begin te bid, Here, what was he meant to be? En hoe kry ek dit reg? Romeine 11 vers 36 wat hy sê, want uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die Amplified sê, for from him, through him, and to him are all things. For all things originate with him and come from him. All things live through him, and all things center in and kan jy sien daar nie? Ek daar kyk. And all things tend to consummate and to end in him. To him be the glory forever
Amen. Wat hy sê is, Jesus is our source, Jesus is our sustainer, Jesus is our purpose. Jesus is ons bron, hy is ons onderhouer, en hy is die doel waarvoor ons leef. Handelinge 17 vers 28 sê hy, want in hom, deur hom, leef ons, beweeg ons, en is ons. En ek bid, dat ek en jy sal leef, vanuit hom. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Sal hy my en jou help, dat ek en jy 'n demonstrasie word van hoe vergifnis lyk. Dat ek en jy 'n demonstrasie word, 'n uitbeelding van Christus in ons. Mense, vergifnis is nie bloot daai 3 woordjies, ek vergewe jou. Mense, daar's 'n geweldige impak, 'n diepte wat gebeur, wanneer ek en jy vergewe en vryspreek. Mag Here my en jou help, dat ons dit sal doen. What you do is an expression of who you are. Dis 'n uitbeelding van wie jy is. Dat wat ek en jy doen, sal wees wat Christus sou doen. Ek wil volgende week deel 2 deel van hierdie boodskap. En dit gaan oor jy as persoon. Want jy sien, ons vergewe altyd almal. Maar ons vergewe omtrent nooit. As een persoon wat ons nie vergewe nie. Nou, Pierre het hom. Moi. Ons doen alles wat ons aan die ander mense doen ons aan onsself ook. Volgende week. Maar vanoggend, hoe weet ek het vergewe? Want my gedrag teenoor ander verander. My optrede teenoor my man gaan anders wees. Ek gaan nie meer fout soek nie. Ek gaan vra Here, laat ek sien wat U sien van my man. Dat my optrede sal wees soos wat Christus teenoor my opgetree het. Here, dat ek anders sal wees oor my pa, my ma, dat ek my pa sal sien, Here, soos wat U hom sien, dat ek die dinge sal uitlig wat U in hom gedeponeer het. Ek gaan hulle afsluit met hierdie, net 'n kort ding. Julle ken my storie van my pa wat doodgeskiet is. Vir jare het ek hierdie ding gehad met my pa wond. En 'n tyd terug, toe bel iemand my, vriende van ons uit Rhodesia uit. Groot vriende, huisvriende, en sy sê, hoorie, ek het dokumente vir jou, van jou oorlede pa. Hulle wou 'n boek geskryf het oor my pa. Van alles wat hy bereik het. Hy het geweldig baie goed te bereik in Rhodesia. En hy was deel van die regering, deel van die parlement. En sy sê, maar ek het ook 'n bandjie, 'n tape recording van sy begrafnisdiens. En ek kry dit by haar. En daai koevert lê, nie vir maande nie, vir meer as, ek weet nie eens hoeveel jaar, lê dit op my rak. Nou het ek nie 'n tape recorder mee om te speel nie, en ek en Dion ry saam en ek vertel hom, en hy sê, ek het vir jou 'n tape. En toe ons weer mekaar sien, sê, hier is die tape. En daarna, hoeveel keer na ry ons, en sê Dion, hey, het jy daai tape geluister? Want ek altyd een of ander verskoning, hoekom ek nie die tape geluister het nie. En Saterdag 'n week terug, toe loer hy koevert vir my. En ek haal hy tape uit, en ek speel hom. Maar die Here help my. Ek speel hy recorder, speel op sy speaker, en ek vat my foon, en ek sit die voice recorder op my foon aan, en ek lê die foon bo op die tape. En terwyl die tape speel, record my foon hom. Ek luister daai boodskap. En toe hy klaar is, haal ek hom uit, en ek wil hom weer speel. Ek wil hom omdraai, en die ander kant speel, om te hoor wat's op die ander kant. Nou moet julle weet, daai tape was opgeneem die 25ste September 1979.
weet nie hoe oud maak daai tape nie, maar hy's 'n paar jaar oud. En julle weet, onthou julle die ouens wat tape recorders tapes gespeel het? Toe ek hom speel, die tweede keer, toe op 'n stadium moet ek toe ek hom uittrek. Toe het hom gesluk, Poppie, maar hy het hom gesluk. Hy het hom gefrommel. Ek trek hom so uit. Gelik tot toe, hoeveel is hy binne opgevrommel? Ek trek hom, hy's goed opgevrommel. En twee goed gebeur en ek beleef in my hart, die Here sê is klaar. Daai is verby. Is gefrom, is finish. Maar ek het die recording, ek luister op my foon en hy het perfek opgeneem. En toe ek hom weer luister, toe hoor ek goed wat die drie predikante het gepraat. Ek het twee, een in Afrikaans, een in Engels en een in Shona. En ek hoor hoe daai dominees, dis dominees wat my pa goed geken het. Ek sien hom deur my pyn. In die preek gaan my ore oop en ek sien en onthou dinge wat hulle sê hoe 'n verhouding my pa met die Here gehad het. Die impak wat my pa gehad het in die jong mense in Rhodesia. Hy het 'n geweldige bediening begin onder jong mense landwyd. Maar ek het 'n steek gehad wat verkeerd gekyk het. En omdat ek vergewe het, en omdat hy vergewe, het hy my stand verander, en die steek is uit, en ek sien anders, en ek kan kom en sê, Here, dankie vir dit. My pa wou altyd bediening toe gegaan het, maar hy kon nie as gevolg van omstandighede, en ek besef, ek het sy legacy, die droom, want jy sien, God dink in generasies, hy dink nie net aan jou nie, en ek kon voortsit, wat my pa nie kon vervul het, ten volle nie, kon ek nou mee aangaan. Wat is daar, wat die Here deur jou wil doen, maar die steek in jou lewe verander jou. Jy het vergewe, wel ek wil vir jou sê, as jy nog nie kan anders sien, anders praat, anders dink, anders optree, dan moet jy weer gaan sit. Vergifnis kom deur my gedagtes wat getransformeer is. Vader, dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U ons verander. Dankie dat U ons vergewe en vrygespreek het. Here, dankie dat ons vanoggend 'n nuwe identiteit in U het. Ons is 'n nuwe skepping in U, en ek bid, Here, dat U ons sal help. Heilige Gees, help ons om waarlik te vergewe, dat daai transformasie in ons binneste sal gebeur, in ons denke sal gebeur, en dat ons anders sal sien, anders sal dink, anders sal praat, anders sal doen. In Jesus naam. Vergewe ons, soos wat U ons vergewe het. Of vergewe, help dat ons ander vergewe, soos wat U ons vergewe het, dat ons so sal vergewe. En soos wat U ons sien, dat ons ander deur U oë sal sien. In Jesus naam bid ek dit vanoggend. Ek weet die tyd het aangestap. As jy vanoggend gebed nodig het, daar dinge wat jy sit hier in jou binneste. Here, ek dra hierdie wrokke. Ek het hierdie ding teen iemand. Vanoggend sit jy dalk jy's kwaad vir die Here, want die Here het nie opgetree of gedoen soos wat jy verwag het nie. En nou het jy aanstoot, en jy sit met aanstoot teen die Here. Jy het hom verkeerdelik geblameer. Jy sit vanoggend, en jy's kwaad vir ander mense. Jy sê jy het vergewe, maar dit sit nog daar. Of vanoggend vir jou bid. Vanoggend ook bid, as jy pyn in jou liggaam het, seer in jou liggaam, pyn, siekte. Wil ek ons al net bid weer vanoggend, vir mense wat siek is in hulle liggaam. Alle siekte kom nie van bitterheid nie. Maar baie keer kom siektes as gevolg van bitterheid. Maar spreek vry vanoggend. En as jy vanoggend sê, Here, ek het gebed nodig, ek het 'n deurbraak nodig, net daar waar jy sit, wil jy net jou hand opsteek vir my. As jy vanoggend sê, Here, ek het gebed nodig,
Dankie. Is daar nog iemand wat sê, Here, ek het vanoggend deurbraak nodig. As dit gesondheid is, ons dink aan Jan Aram vanoggend. Wie kies er daar agter? Jan Aram, stoei, kwaai. As daar nog iemand is wat sê, bid vir my, steek net, hoog net jou hand op. Nie skaam wees nie, hou nie terughou nie. Ek wil net vra, Petrus sit daar so, wil van julle nie net by Petrus gaan staan? Of ek gaan vra, Petrus, hier na vore kom. So, vra Etienne, kom saam met daar. Wiekie, kom na vore.